Ek dink dit was pragtig en dit verdien 'n ordentlike handeklap. Ek wonder party daar of hierdie gemeente regtig besef die voorreg vir al die pragtige talente in hierdie kerk. Pas op, moenie gewoond raak daar nie. Waardeer dit. Dis kosbaar, dis wonderlik. Ek wil met vrymoedigheid sê, ons sit met van die bestes. Want u sien, hulle sing nie net mooi nie, hulle het salwing. En hulle is lief vir die Here. Hulle sing nie vir geld nie, hulle sing om sy naam groot te maak. Hulle sing om hom lof en hom ere te gee. Wie kan vanmôre met vrymoedigheid sê, hy is die liefling van my siel? Sien iemand vanmôre in hierdie huis wat spontaan net om 'n handeklap offer van dank wil gee. Dit vir wat hy vir jou is, dit wat hy vir jou doen, en dit wat hy vir jou beteken het tot hier toe. Al die lof, al die ere kom hom alleen toe. Voorreg, en is lekker en ek is so bly oor al die nuwe siele wat vanmôre voorgestel is. Wees so welkom by ons. Ons waardeer elke nuwe siel. Dis so lekker, dis so mooi en dis so aangenaam. Ag, vergun my net van my kant af ook dankie te sê vir almal wat Vrydag aand en Saterdag gister so aangenaam gemaak het. Dis so lekker die gesindheid wat hier heers. Dis 'n volwasse Christusgesindheid en die skrif sê waar daar so eenheid is, daar gebied God sy seëninge en sy gunste. Amen. Nou, terwyl ek in dankbaarheid met die Here oor hierdie goed is, en ook gister daarna kyk en ook vanmôre met hom in gesprek is, tot hom bid, met hom praat, my liefdesverhouding met hom versterk, hoor ek duidelik uit sy hart uit. Ek het die voorreg ook gehad om vroeër hierdie week, ek dink donderdagmôre, of woensdagmôre, donderdagmôre, by Silver Vleer te kom bedien het, en die Ruach, die gees van waarheid, het 'n mooi skrifgie in my hart gelê, hier in 1 Petrus 3, waar hy praat van, as ons gesindhede met mekaar reg is, en ons is opreg met mekaar, het hy ons hiertoe geroep. Aan die ander woorde, hy het ons 'n roeping gegee, om die seën oor mekaar uit te spreek. Die seën wat ryk maak, en geen moeitevolle arbeid kan iets byvoeg, en daartoe toevoeg nie. Met ander woorde, sy bonatuurlike guns, sy grenslose heerlikheid, sê hy, wil ek nie van my kant af gee nie. Maar ek soek iemand wat lief vir mekaar is. Ek soek iemand wat mooi harte met mekaar het. Dan plan dit ek in daai een se hart om mekaar te seën. En wanneer dit geseën word, gebied ek daai bonatuurlike krag. En terwyl ek nou vanmôre met hom praat, hoor ek hoe sê hy vir my, vanweer die opregtheid en die waardering in jou hart vir jou mense, roep ek jou vanmôre, spreek die seën. En ek vra vanmôre vir hom, watter seën? En hy vra vir my, wat is jou hart? En ek sê vanmôre vir hom, by die huis sê ek vir hom, dat u hulle almal verligte oë van verstand en hulle gees sal gee. En ek sê, 'n opregte hart, wat bo alle leuns en misleidings en verleidings net die waarheid sal soek. En die waarheid sal lief hê. Daarom seën ek vanmôre elkeen wat hierdie opregtheid verlang, hierdie waarheid verlang, hierdie opregte hart om net by God waarheid te hoor, en ook 'n gees te kan hê wat kan verstaan. Ek seën julle in die naam van Jahweh, en sy doen hom as Ruach, om maksimaal te ontvang tot sy lof. Ek gee dit nie vir jou, ek seën jou daarmee, maar is hy wat het gebied, is hy wat het in jou losmaak. Die Heilige Vader, die Heilige Seun, ook die Heilige Gees. Ek gaan vanmôre met u deel uit die woord van die Here.
'n gedeelte wat hy lewendig in my gees gemaak het. Ons gooi vir u op die bord vanmôre. Die tema, as ek dit kan tema, is jou voorhangsel geskeur. Halleluja! Bære dit in jou gees. Hulle gaan dit vanmôre uit die mees oorspronklike Bybel wat ons hande kon oplê, vir jou opsit, wel vanaf Hebreërs, hoofstuk 10, vanaf verse 1. Terwyl hulle dit opgooi, gaan ek dalk van my kant af in die Afrikaans net ook lees. Ek het al twee voor oop by my, sodat ek net op hoogte kan bly. Goeie nuus, al die Bybels is in die kantoor. Halleluja! Al die wat bestel het, of jy kan by die informasie toe maar direk na die diens ontvang en kry. Vers 1 asseblief. Van die wet wat 'n skaduwee het van die toekomstige weldade. Hoor mooi wat hy sê. For the law having a shadow of the distant good things, not the very image. Net 'n skaduwee. Die wet het net 'n skaduwee van die toekomstige weldade, nie die beeld self van die dinge nie, hoor nou mooi, kan nooit deur dieselfde offers wat jaar na jaar gedurig gebring word, die wat toetree, met ander woorde, die priester wat toetree, plus almal wat hy voor toetree. Amen. Ja. Tot volmaaktheid lei nie. Met ander woorde, hierdie wet, hierdie ritueel was nie in staat om die bonatuurlike te kon doen nie. Amen. Was nie in staat om die hoëpriester hierdie Levitiese ampt toegewy, afgesonder, as ook die volk in hulle gees 'n werk doen nie. Dit was slegs 'n skaduwee. Met ander woorde, baie mense het dit vandag nog. Dit lê net in die gemoed, ek het daarom vanmôre gebid. Maar daai gebed het niks gedoen nie. Was 'n formaliteit. Geen opregtheid, geen kontak. Ek gaan nou vanmôre 'n vreeslike ding hier sê. Hierdeur maak ek nie ons karakters kleiner nie. Dis net beter om meer substansie te hê, of meer opreg te wees, eerder as om 'n uiterlike vertoon net te hê. Dit gaan dus nie eers help. Jy moet nou mooi luister, ek sê, probeer net vir jou kwaliteit teenoor kwantiteit weeg. Baie staan iemand hier voor en sê, ons gee hom 'n lofoffer as gevolg van A, B en C. Dit help nie u klap dan u hande uit loyaliteit uit nie. Al is dit 'n mooi gesindheid. Dit is slegs dan net 'n skaduwee wat geen krag het nie. U kan slegs u hande klap as u saamstem en so voel. Met ander woorde, u klap nou nie hande vir die ou wat u voor gevra het nie, maar dis 'n eie oortuiging. U klap hande aan hom wat dit nou gedoen het waarvan die ou daarvoor gepraat het. Dan is die skade weer tot niet. En die volle het gemanifesteer. Vandag, nou ons almal weet dat die wet jare terug verby is, plus minus 2000 jaar, en dat ons in die tydperk van genade lewe. Nou, dis so skokkend, wanneer jy na, kom ons vat Suid-Afrika kyk, en jy kyk na die Christendom in Suid-Afrika,
dan kom jy agter dat meer as 99% Christendom leef nog steeds in 'n skaduwee. Gaan kerk om gemoed te streel. Bid om gemoed te streel. Vier sekere dinge om gemoed te streel. Doen sekere dinge om gemoed te streel. Maar die hart is ver van God. Net so was hierdie wet. Hoor nou mooi, gee hy die rede in vers 2. Anders sou hulle opgehou het om geoffer te word. Omdat die wat diens verrig, nadat hulle eenmaal gereinig is, geen bewussyn meer van sonde sou gehad het nie. Met ander woorde, die ritueel het net die hele tyd gesê, ons is nog in sonde. Dis hoekom ons die ritueel gedoen het. Dis hoekom hulle hom nog gedoen het. Dis hoekom daar gedurig deur offers gekom het. Ons is nog steeds maar dieselfde. Ons het nog nie geverander. U en ek moet so versigtig wees hoe ons bid. Van die woorde wat ek en jy spreek, kan verklaar, ek is nog steeds in 'n skaduwee. Of ek is in die volheid. Wees baie versigtig die woorde wat jy uiter. Ag, baie kan nou maar trots is, hy is lewendig in die kerk. Hy kom meer vorentoe as jy. Lyk my, hy soek die heerlikheid van die Here meer as pa ma. En dis logies. Moenie nou offended voel dat ek nou die man so aanvat nie. Nee, luister, die Bybel sê aan hulle behoort die koninkryk. Hulle het die heerlikheid. Volgens die Bybel is hulle eienaars. Ek en jy het groot geword, afvallig geraak, maar God sê, hulle het hierdie heerlikheid. So hulle verstaan die teenwoordigheid. Hulle verstaan hier kom hy alweer man. Pragtig, gee sommer mooi hande klap. Mag die salwing van die Here van hom besit neem en hom lei in volheid en van heerlikheid tot heerlikheid. Anders sou hulle opgehou het om geoffer te word, omdat die wat diens verrig, nadat hulle eenmaal gereinig is, geen bewusheid van sonde sou gehad het nie, maar hy het nog sou. Vers 3. Maar in die offers is daar jaar na jaar 'n herinnering. Dis al wat die offer gedoen het. Waar teen rituele wat geen krag meer het nie. Daardeur nullify jy jou verhouding in Christus. Want as die wet krag gehad het, sou Christus nooit gesterf het nie. Maar reeds omdat die wet nie by magte was nie, van die ter verder, reeds omdat die offers geen krag gehad het, moes hy kom. Amen. Halleluja. Kerk waak teen dit wat net 'n skaduwee is. En geen gesag, geen mag het nie. Van die bloed van stiere en bokke kan onmoontlik die sonde wegneem. Dit beteken enige offer waar daai bloed betrokke was net 'n skade. Verder niks. Geen krag gemaak nie, het geen merk gemaak. Het net mooi 0 beteken. Daarom sê hy, hoor mooi, wie is hy? Dis Jesus, Yahshua, want dis hy wat in die wêreld ingekom het. As hy in die wêreld kom, slagoffer en spysoffer, wou u, wie is u?
sy vader, Java. Amen. Nou kom hy met 'n gesag, hy kom met 'n autoriteit, hy sê, slagoffer, spysoffer, wou u nie hê nie. Amen. Wou u nie hê nie, maar u het vir my, Halleluja. u het vir my 'n liggaam geberei. Halleluja. Met ander woorde, u het aan my iets gegee waarin u belangstel. Amen. Wat u kragte, u heerlikhede weer los sal maak, weer vry sal maak, weer sal kan toelaat dat mense, as hulle opreg is, radikaal moontlik kan verander. Van 'n swakkeling na 'n oorwinnaar. Het my 'n liggaam geberei. Met ander woorde, ek kan dit net gou vinnig hier sien, met ander woorde, 'n mens vir 'n mens. Amen. Amen. Ek sê, hy sê, slagoffer en spysoffer wou u nie hê nie, maar u het my 'n liggaam berei. Vlees en bloed, liggaam. Amen. Nou sê, met ander woorde, 'n mens vir 'n mens. Amen. Mag ek dit sê? U en ek ook. Amen. Brandoffers, sondoffers, het u nie behaag nie. Dis vers 6. In the whole burnt offerings and sacrifices for sins, thou didst not delight. Dit is nie mooi nie. Amen. Toe het ek gesê, ek het gesê, ek kom. Amen. In die boekrol is dit van my geskrywe om u wil te doen. O God. Halleluja. Amen. Ek kom om u wil te doen. Amen. Nadat hy bo gespreek het, slagoffers, spysoffer, brandoffers, sondoffers, wou u nie hê nie, het u nie behaag nie, wat volgens die wet geoffer word, het hy daarna gesê, kyk, ek kom om u wil te doen, o God. Hy neem, luister nou mooi, hy neem die eerste weg. Amen. Hy vat die eerste weg om die tweede te stel. Amen. Deur hierdie wil is ons geheilig. Deur die offer van die liggaam van Jesus Christus net eenmaal. By which we will have been made holy through the offering of the body of Yeshua, the Messiah, once for all. Amen. Ek het nie meer 'n offer nodig nie. Hy het eenmaal 'n offer gebetaal. En mens vir mens, sodat mens deur mens kan lewe. Amen. En 'n lewe van oorvloed mag hê volgens die wil van die Vader in die hemel. En elke priester staan wel dag vir dag om die diens waar te neem en dikwels dieselfde offers te bring, wat tog nooit die sondes kan wegneem nie. Maar hy, nadat hy een slagoffer vir sondes gebring, net een,
Net een. Amen. Ek herinner my gou vanmôre aan die heel eerste tent van samekoms. Ek was nog nie 'n tempel nie. Dit was tent gewees. Jy kan onthou. Daarna is 'n tempel gebou. Daarna is weer 'n tempel gebou. En daarna is weer 'n tempel gebou. Ek weet julle sal nou die mekaar ook, ek ken nie al die tempels nie. Maar binne in hierdie tempel was hierdie heilige van die allerheilige geskei. Amen. En was dit nie moontlik vir hierdie offers? Ag, ek gaan nou 'n bietjie vooruit hardloop, ek gaan dit sommer nou hier sê. Hierdie offers het nooit die voorhangsel gemaak skeer. Amen. Maar inteendeel het hy die separation gebevestig. Inteendeel het hy bly sê, daar is 'n ander offer. Ja, amen. Remase maramose berebendo. Halleluja. Sien na my gees vanmôre, ek sal dit net nou verduidelik. Hoe hang hy? En hy sien nie kom jaar vir jare offer om hom. En hy sien die offer bring geen krag. Bring geen geesteswerke nie. Jy moet dit verstaan. Hierdie offer het in die gees geen werking gebring nie. Net 'n skaduwee. Net 'n gemoed. Ja. Ek het iets van myself gegee. 'n Diertjie. Net 'n gemoed. Maar ek nog dieselfde gebly. Nou hang langs hierdie offer. Die ware offer. En in 1, 2, 3, 4 tempels hang hy tot op 'n dag. Maar hy het nadat hy een slagoffer vir sondes gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God. Met ander woorde, net een offer, toe gaan hy dwars deur. Halleluja. Met ander woorde, die wet was nie in staat. Die offers was nie in staat om jou te kon laat sit het nie. Ja, amen. Was nie in staat om in die volheid van die godheid te kon inkom nie. Dit was net 'n skaduwee, net 'n gemoedstreling. Ek sien jou hart, ek sien jou gesindheid, ek ken jou, weet van jou opstaan en jou gaan lê. Jy het 'n diertjie gegee, ek antwoord, ek sê dankie vir jou diertjie, maar jy bly nog dieselfde. Geen verandering vind plaas nie. Dit laat my jou wonder vanmôre. Hoeveel keer bid, maak, doen, ensovoorts ek. En omdat daar nie 'n radikale change gekom het nie, laat ek my vanmôre besef, hoeveel goed doen ek as 'n skaduwee. Dan is beter ek doen minder dinge, maar daar's change. As baie dinge, daar's geen change. Daarom sal die baie woorde nie vir hom 'n indruk maak nie, maar die opregte woorde. Amen. Nie 'n baie dade nie, maar 'n opregte dade. Halleluja. Nie baie amens, nie baie halleluja's nie, maar opregte amens. En opregte halleluja. Net een amen kan 'n vuur aan die brand steek. O, net een halleluja kan sy heerlikheid laat neerleef. Luister, net een, net, hy sê, een offer, toe kon hy binne ingaan tot in die allerheilige. Halleluja. Dis nou nie negatief nie, verstaan my asseblief in konteks. Die sange is altyd so 'n blessing. Maar baie keer word goed geherhaal.
Want ons wil hê dit moet deel word. En aan die ander kant is dit omdat ons hom lof wil gee, of 'n aanbidding wil gee. Maar volgens die voorbeeld van waarheid en egtheid en ewige manifestasie is een genoeg. Amen. En moet een die krag hê. Ek sê moet een die krag hê om dwars te gaan. Halleluja. Besef vanmôre as ons breek met skade weer. En ons kom net in 'n opregtheid. Gaan ons minder praat, maar groter krag sien. Meer heerlikheid sien. Meer oorwinning sien. En laat ek dit deurtrek. Ek loof God vir gebed, ek loof God vir intercessors, maar ek leer vanmôre, as die skade weer gebreek is, as die offers tot niet is, en die ware offers staan op, dan het hy een aksie nodig, hy het een woord nodig, hy het een stem nodig, en 'n groot heerlikheid, en 'n oorwinning sal bonatuurlik neerdaal. Ons kom na sy volheid. Ons kom na sy waarheid. En wacht nou verder. Dis in vers 12 te klaar gelees. Een offer. Toe gaan sit hy vir altyd aan die regterhand van God. En nou wacht hy verder. Totdat sy vyande. Laat ons hier een iets verstaan. Ek preek vir myself. Luister maar. Hy sê, hy het een offer gebring, toe gaan hy deur. Toe gaan sit hy. En nou sê hy, nou kyk hy. Hy het nie meer 'n stryd om te stry nie. Hy stry nie meer 'n stryd nie. Die oorwinning is klaar. Hy sit en wag. Totdat al die vyande kom buig en kom erken dat sy prys aangeneem is, dat sy prys die ware prys is en dat sy prys graf, hel en dood totaal oorwin het en totaal met die Vader versoen het. Snap net in die gees, geen stryd meer nie. Ja, amen. Waarom strek jy so baie? Want ons voorhangseltjie is nog nie geskeur nie. As ek my voorhangsel reg skeer. Hier is 'n krag van die Here. As ek my voorhangsel, ek sê maar, hy sê, u het my 'n liggaam. Halleluja. As jy my vlees eet, bly ek in jou. Amen. En bly jy ook in my. Amen. Met ander woorde, as my vlees geskeur is vir jou, dan is jou vlees dan ook vir my geskeur. Dan is jou oorwinning. Dan is dit ook my oorwinning. Maar as jou verlies, jou stryd, ook my stryd en my verlies. Daarom alles wat jy dan in my naam vra, dit sal ek vir jou gee. As jy my bloed eet, my bloed drink en my vlees eet, dan is ons een. En behoort ons dan aan mekaar. Ek en jou. Jy en my. Jy sien, dit bekommer my. Hoeveel keer het ons geëet en gedrink? En dit was net 'n skade weer. It was only a shadow. It
because we did not understood. We did not realize. As u het my 'n liggaam berei. 1 Korintiërs 3, ek praat oor Grieks, ek dink 16 of 17. Ja, 16 en 17. Weet julle nie dat julle liggaam Pastoor, hoe bring jy by mekaar? Kom ek help jou. Die wou sê, ek en jy het hom nie lief gehad nie. Eerste lief gehad nie, ekskuus. Hy het my en jou eerste lief gehad. Amen. Want so lief, die eerste populairste skrif, want so lief het God my en jou gehad. Toe ons nog sondaars was. Oh, luister mooi. Hy hang. Hulle kom met offers hier verby hom. Maar hy weet dat hy weet, daar is 'n groep mense, daar is 'n liggaam, daar is hulle wat met my een sal word, daar is hulle wat my sal vat, en ek sal in hulle wees, en hulle sal in my wees, en ek sal hulle vat om te wees, waar ek ook is. Pas op, dat red sien julle. Offers, wat net skade wees is, maar jy jou nie weghou van sy volheid. Maar jy jou nie beroof van die volheid van hom, wat alles en almal vervul nie. Amen. Want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. Amen. Hoe word hy geheilig? Deur my geloof. Amen. Met ander woorde, hy maak die kruisiging 'n volmaakte werk deur die wat glo. Romeine 6, jy moet dit gaan lees vir die kruisiging. As ons saam met hom gegroei het, deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons tog dit ook wees, deur die aan sy opstanding. Kan ek dit uitdruk hier vanmôre? Kan ek dit sê hier vanmôre? Jy weet dit dalk nie, of jy glo dit dalk nie, of jy dink dit is te waar. Kom ek help jou vanmôre, van wie hom wat daar gehang het, en van hom wat gebesef het, u het my 'n liggaam geberei, het hy geweet, daar is vanmôre in hierdie kerk, 2019, 'n groep mense, en hy het geweet, as ek kan volhard, as ek 'n prys kan betaal, as ek kan voluit kan kry, dan sal hulle 2019 met my versoen word, en sal hulle 2019, sal hulle hoor, dat hulle by my was, dat ek in hulle was, en dat ek hulle by my gehad het, en dat ek saam in hulle, en deur hulle alreeds 'n offer gemaak het. U moet hier verstaan, u en ek is sy liggaam, en hy het sy liggaam met u en my vereenselwig. En hy het in geloof en vertroue in gees, het hy reeds u en my by hom geneem. Daarom sê hy hierdie versie, deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. Amen. Ek word geheilig deur geloof. Amen. So volmaaktheid lê dat ek vanmôre moet kan glo. Amen. Glo. Ja. Romeine 6, glo. Gelykvormig geword aan
sy dood, sal ek dit ook wees, deur die, aan sy opstanding, Romeine 6:6 dink ek, is dit korrek, 6:6 of 6:5. Met ander woorde, hy het my saamgevat, saamgedoen, Amen. en nou sê hy, as jy dit kan glo, heilig jy jouself. Amen. En as jy jouself met dit hierdie woord kan heilig, gee die belofte in die selfde sin verder. Hy sê, dan sal ek jou volmaak. Halleluja. Is nie iemand dat hom net 'n lof of verlof. Sal ek jou volmaak. En snap nou dan hierdie ding. En as ek jou volmaak, dan sit jy waar ek sit. Halleluja. Dan sit jy in 'n gesag. Dan sit jy in 'n autoriteit. Totdat Ja. jou vyande gemaak word. Oh, Halleluja. sê nie ek sal voor jou uittrek nie. Sê nie hy sal voorsien vir my en jou nie. Sê nie hy sal ons daaglikse brood gee nie. Sê nie hy sal ons gebede antwoord nie. Sê nie hy sal sorg dat ons nie ons voet teen 'n klip stap nie. Sê nie dat hy ons weg is, dat hy ons waarheid is, dat hy ons lewe is nie. O, kom maar die skare weer en kom in die autoriteite en wees in sy rus, wees in sy vrede, totdat hy al jou vyande maak. Satan, you are under my feet, says the word. Confess the crucifixion. Amen. Met ander woorde, die kruisiging getuig. Nico Coetzer het een offer nodig gehad. O, die demone sê, deur slegs een aanraking, deur slegs een offer, deur slegs een toewyding, deur slegs een afsondering, en 'n heilig offer van lof en aanbidding. Deur slegs een het ons gesag verloor, het ons mag verloor, en behoort hy aan die koning van die konings, as hy in 'n volheid, tot 'n volheid, in en deur hom, en tot hom in ewigheid. Amen. Want, vers 15, en ook die Heilige Gees gee aan ons, die Heilige Gees gee aan ons getuienis. Aan 'n woorde, die Heilige Gees werk binne in my en jou. Dit is so. Amen. Want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit na die dag, spreek die Here verder, ek sal my wette gee in hulle hart, en in hulle verstand sal ek dit inskrywe, en hoor, en aan hulle sondes en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. Want waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is daar geen offer meer vir die sondes nie. Halleluja. Ek lees hierdie twee laaste verse. Terwyl ons dan, broeders, vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, ja,
Joshua op 'n nuwe, lewende weg, wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, die voorhangsel, Amen. die voorhangsel, dit Amen. is sy vlees. Halleluja. Ek wil nie vanmôre my toelaat op die tipes nie, want hulle spreek op hulle eie. En daar's baie meer diere, ek wil net iets sê, daar was 7 soorte dierevelle gebruik om hierdie voorhangsel te maak. Daar was 7 gemeentes. Amen. Vir elke tydperk het hy een offer gebring. Amen. Vir elke tydperk sê hy, vir hom wat oorwin, sal ek gee. Amen. O, is hy nie groot nie? Halleluja. Is hy nie wonderbaar nie? Dit is sy vlees. Hierdie voorhangsel, sy vlees. O, mag ek dit sê? En die skeiding tussen die heilige en die allerheilige. En daai skeiding bly totdat hy besluit het, ek sal my lewe gee terwille van hulle. Maar luister mooi, hy kan nie alleen in 'n verbond gaan nie. Ja. Amen. Amen. Twee gaan in 'n verbond. Amen. Vlees en bloed, sê Romeine, kan God nie behaag nie. Ja. Amen. Met ander woorde, vlees en bloed kan nie ingaan nie. Amen. Amen. Maar U het my liggaam gegee. En ek sal hierdie liggaam gee om die skeiding, hierdie beperking tot nie te maak. Sodat ons in die allerheilige kan ingaan. 'n liggaam sonder gebrek, rein en 'n liggaam heilig. Maar wat sê die skrif? As die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, kan daar nie vrug opkom nie. Maar daar kom nie net een nie. Amen. Ek sê daar kom nie net een nie. Daar kom uit elke taal, uit elke volk, uit elke nasie. Almal wat die naam van die Here aanroep, hulle sal gered word. Ek sê almal wat die naam van die Here aanroep, hulle sal gered word. O, is jy dankbaar dat jy gered is? Is jy dankbaar dat die Gees jou geoortuig het en dat jy deur geloof ingekom het? Vlees en bloed behaag U nie. Ek is bereid om hier te sterf. Maar ingaan wil ek ingaan. Amen. Ek is bereid om hier in niks te word. Maar ingaan. U het my 'n lofoffer berei. Amen. U het my 'n aangename geur geberei. Ek het 'n lied om te sing. Ek het 'n lied om te loof. Ek het 'n hart om te prys, maar vlees kan nie in nie. Amen. Ek sal sterf hier. Maar ingaan. Amen. Mag ek vanmôre vra, wie sê, ek is bereid om die vlees, die skade weer tot nie te maak.
maar ek soek sy heerlikheid. Ek soek sy guns. Ek soek sy volheid. Ek soek sy waarheid. Ek wil breek oor die skade nie. Paulus sê, niks gaan my skei van die liefde van God. Wat daar in Christus van God is nie. Halleluja. Nie verdrukking nie, nie benoudheid nie, nie honger nie, en nie swaar nie. Maar in al hierdie dinge, Halleluja. luister, toe hy aan die kruis hang, toe skeur hierdie wyl. Luister, die skrif sê, vervloek is elkeen wat aan die kruis uithang. Maar een ek weet, dat hy sonder sonde gehang het. Amen. Namens my en jou. Met ander woorde, hy sê vir hom wat glo, ek namens jou, ek het jou gevat. Ek het jou geplaas. Want ek het 'n verwagting. Amen. Jy gaan losbreek met jou vlees. Amen. Jy gaan klaarmaak met jou vlees. En jy gaan nie meer toelaat dat enige vleesbeperking jou weghou van my volheid nie. Jou weghou van my heerlikheid nie. En jy gaan al die skade wees breek. Jy gaan al die skade wees groete. Jy gaan ook jou vlees offer, sodat jy in die volheid van die Godheid en die volheid van hom wat alles en almal vervul, ook in jou deelagtig en deurweer kan word. Toe breek die, skeur die voorhangsel. En now, he gave us freedom of speech. Amen. Freedom of worship. Halleluja. Is hier iemand wat bly is? Verstaan hierdie ding. In die wettyd moes hulle na die priester toe gaan en alles sê namens ons dit. Al was die begeerte hoe mooi. En ek glo, daar was opregte mense wat buitekant gestaan het. Van hier opregtheid, ek sou so graag wil ingaan. Ja. Laat ek net hoor of die klokkies terugkom. As die klokkies terugkom, nou weet ek. Maar vanmôre sê hy, omdat hy namens my en jou, ek wil probeer verklaar, namens, dit beteken as jy kan glo, luister nie, dit beteken as jy kan glo, dan verstaan jy. Halleluja. Sy liggaam het geen fout gehad. Amen. Maar hy sê, met jou foute, en ek met jou in 'n verbond gaan. Halleluja. En nou sê, as jy wil glo, dat ek namens jou al gegaan het, beteken dit, jy was daar. Ja. Amen. As jy kan glo, jy was daar, spreek ek volmaaktheid oor jou uit. Halleluja. Sê daar skrifie. En as ek volmaaktheid oor jou uitgespreek het, sal jy sit in 'n vredesrealm. Amen. En jy sal verstaan, dit wat in jou hart nog nie opgekom en nog in jou mense jeugenis gedink het nie, dit het ek vir jou voorberei. Met ander woorde, sit in my vrede, ek maak jou baie gelukkig. Halleluja. Ek trek voor jou uit. Hoor hier. En waar jy loop, daar grond gee ek vir jou. Halleluja. En waar jy deurgaan, spring 'n rivier.
agter jou op. Hoe is dit moontlik? Want luister dan, het jou ook saam uitgevat in die graf. Weet jy of ek so toe moet gaan voel? Ons bly by die kruis. Maar as jy kan verstaan, as jy kan glo, if you just allow this revelation, you will see and experience the manifestation of the fullness. As jy my liggaam eet, het jy deel aan my. Maar 'n verbond kom nie van een kant nie. Amen. Ek kan nie alleen hang nie. Ja. Ek gaan nie alleen oorwin nie. Amen. Halleluja. Hy doen dit saam met ons. En ons het saam met hom begin. Ag, kan ons hier oopmaak? Sien so mooi toegemaak. Vanmôre eet ek aan. Met hierdie geloof. U het 'n liggaam my berei. En met die eet hiervan word u en ek een. Daarom sê hy, as jy my brood eet, my liggaam eet, sal jy lewe al het jy gesterwe. Maar as jy nie eet nie, hoor mooi, as jy nie eet nie, het ons geen deel. Daar's dan geen deel aan mekaar nie. Hy sê, want my brood, my liggaam, is waarlik spys, my bloed, die drank, is waarlik drank. Dis 'n werklikheid. So ek kan vanmôre kom, ek kan eet en ek kan drink, of 'n oordeel oor myself. Hoor mooi op my sê so, want as ek hierdie liggaam nie onderskei nie, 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 sê eet ek en drink ek 'n oordeel oor myself. En dan hoor nou hy sê daarom is onder julle al party wat dood is wat nooit dood moes gewees het nie. Daarom is top onder julle siek wat nooit siek moes gewees het nie. Want ek het eintlik dit vir julle gegee dat julle kan lewe en lank kan lewe. Dat julle nie moes siek word nie. Want ek het voor ek gegaan het voor die Via Dolorosa, het ek al die siektes op my geneem. Halleluja. Amen. Al die seere het ek gevat. Dis binne in my. En ek vat dit saam my kruis toe. En ek gaan saam met dit in die graf van die hel en die dood. Maar as ek daar uitkom, is ek die oorwinnaar oor alles. Daarom in my naam kan julle vra en ek sal vir julle gee. O, aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my te sit. Ek sal hom 'n nuwe naam gee. Ek sal hom guns, ek sal hom heerlikheid gee. Amen. Is daar iemand vanmôre wat sy woord glo? Is daar iemand wat vanmôre sê, ek wil hom nie eet, ek wil hom nie drink, en ek wil seker maak vanmôre, en ek gaan my deurvat. I want to allow myself the freedom to enter into the holy. Halleluja. Vlees kan nie daar aangaan. Wat beteken dit nou vir my en jou? Dit beteken, ek kan nie durf in die allerheilige ingaan, en ek het net bietjie klein geloof nie. Ja. Ek gaan dit nie maak nie. Die klein geloof hou jou buite. So ruk terug ons iets gepreek, kan ek nie meer onthou nie. Johannes 4, 1 Johannes 4. Daar's geen vrees en liefde nie. Fear existeth not in love, but perfect love casteth away all fear. Die volmaakte liefde
Dryf die vrees buite. Amen. Wie skryf jy met die tafel? Die liefdesmaal, in bo vertrek met uitverkorenes te saam, in sonder diepte van denk en daad, belaster uitverkoop gesmaad, sit Joshua vir hulle laaste maaltyd aan. Sy voorkennis, sy doel in Vaders hart, sy heel bestaan vir sondig mens, moes hy betaal. Hy kom verlos, verwonder, heel kom maak, maar teen ruwe kruishout sou hy aanstond sy lewensbloed in aardkors deur laat sypel. Met breek van brood na dank aan Vader, uitsteek van hand gelyk genade, sy hart moes breek toe dit gebeur, want sien, hierdie Judas se hart was verhard, deur diep verraad geskaad. Gehoorsaam sou hy as seun moes wees, sodat jy en ek kon leef. Die voeg van druiverooi en van lewe polsing moes aans gebrokenheid aankondig. Wanneer met nag van angs aan Vaders voete, word hierdie keuse sy enigste roete. Vir jou en my, geliefde vriend, gevul met hartseer, pyn en verdriet, stikkende droom en gebede verydeld, bring dese tekens, nuwe tye, nuut, hoop en toekomsverwagting, 'n baie goeie, blye tyding. Neem 'n korsie brood en 'n teegie vog, gedagtig aan verderf, want slegs met eerlik opregte sterf van self, word 'n nuwe pad hieruit gekerf. Dese tekens bring nuwe hoop, ek sal met hom my pad verder kan loop, nie langer lewenshonger, maar gevul met brood, des lewens deurdronge, nie langer tot sterwens toe van dors, nou gevoed aan Vaders bors. Die lewend water van nuut ontdekte fontein, bring nuwe vreugde in die hartsrefrein, sodat met die blaas van laaste bassein, ons deur roeg, krag en leiding rein, met fyn blinkwit linnekleed omring, sonder enige liefdesleed, kan nader tot die troon van Hemelvader. Daarom word vol, neem, eet en drink, aan liefdesdiens hier nou geoffer. Hallelujah. If I must title this table or this supper, I would call it the communion of immense desire. The feast of His glory. Or perhaps the last Passover becoming the first Pass me not over. Therefore, the Godhead invite you. Receive. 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 Communion. What does communion mean? You've heard this morning. This intense desire of the Godhead to be with us. The Cambridge Dictionary tells us the formal definition, a close relationship with someone in which feelings and thoughts are exchanged. Amen. Feelings and thoughts exchanged. A group of people who are united by the same, especially religious beliefs. But I like the 1828 Webster's Dictionary much more. Webster was a great man of God. Fellowship, intercourse between two persons or more, interchange of transactions. Have you heard this morning that the veil has been torn? Amen. Is your veil torn for this intimacy,
and these transactions, or interchange of offices, a state of giving. He wants to give to you. But are you ready? Because the way is torn for being in a state of receiving. Agreement, concord. Why immense desire? Why His glory? Why pass me not over? Why receive, receive, receive? Luke 22, verse 14 and 15. And when the hour arrived, He, that is Yeshua or Jesus, reclined, and the apostles with Him, and He said unto them, I have greatly desired to eat this Passover with you before I suffer. His great desire. Oh, how have we lost the communion of supper in our lives today, where a family got together with the head of the family, and they shared, and they had intimacy with each other. Oh, how I wish that we get that back in our daily suppers. But, as we have heard, don't take this if you're not in real communion. Beloved congregant, beloved visitor, Yeshua has this immensely great desire to share this table with you. To recline with you and enjoy His body. To enjoy the blood that He has shed with you. John 3 verse 16, as we've heard. For Yahweh so loved you and me, that His only begotten Son was given, that whosoever believeth on Him might not perish, but have life abiding. Do you have this immense desire for the communion this morning? Is it your immense desire today to partake in with Him? Hebrews 2, verse 6 and 7. But one, somewhere, and that was David in Psalm 8, hath borne witness, saying, What is man? What are you? That thou shouldst make mention of him, or the Son of Man, that thou shouldst put him in charge. He gave you dominion. Thou hast made him less, some little less, than messengers, angels, or heavenly hosts. Listen here, feast of glory. With glory and honor hast thou covered him, crowned him, and hast set him over the works of thy hands. And even one day, when we are with him, having the feast and the communion of all feasts, when we as bride meet him, those of us that have accepted this, that have taken this, and that have believed this, will receive a crown of glory. You were created in His image. You were created to His likeness. We know that from Genesis 1 and 2, where He has created us. For all have sinned, Romans 3 says, verse 23, and fall short of the glory of Yahweh, because of the disobedience of Adam and Eve. But Yahweh tore the veil, so that you and I could be restored in this glory, in this image, and this likeness of Him. 2 Corinthians 3 verse 18. And we all, with unveiled face, receiving and reflecting the glory of Yahweh. In old translations, they talk about us looking into the mirror. Into the same image are being transformed from glory into glory, even as from a ruach, that is Yahweh. At this table, at this feast of glory, Yod Hei Vav Hei, the Godhead,
bestow their glory onto you. Do you take the Godhead's glory? Do you receive the Godhead's glory this morning? You are indeed His beloved. Therefore, Yahweh, or the Godhead, invites you, beloved congregant, beloved visitor, come and join them at the table. For Yahshua declared, Luke 4, verse 18 and 19, the Spirit of Yahweh is upon me, because He hath anointed me to tell you glad tidings unto the destitute. He has sent me forth to proclaim to captives release, and to the blind a recovering of sight, to send away the crushed with a release, to proclaim the welcome year of Yahweh. So, beloved, we invite you, we welcome you to come and enjoy this in truth and in spirit, to receive the glory of Yahweh, the glory of Yahshua our Savior, the glory of the Ruach. The hour has arrived. Vader, Seun, Heilige Gees, ons loof U, ons prys U vir die voorhangsel wat geskeur het, sodat U heerlikheid in ons weer gevestig en herstel is, sodat U heerlikheid kan kom, sodat U wil kan geskied in ons en deur ons nou reeds hier op aarde, net soos in die hemele. Word U vanmôre verheerlik wanneer ons hierdie brood breek, wat U liggaam wat vir ons gebreek is gedenk, wat gedenk die voorhangsel wat vir ons geskeur is, wanneer ons hierdie vrug van die druif drink, U bloed wat vir ons gestort is, U bloed wat ons gereinig het, sodat wanneer U na ons kyk nou, U heerlikheid in deur ons gevestig kan sien. Ons dank U daarvoor. Amen. Ek nooi U uit. En die geestelike manifestasie daarin moet U verstaan. Kom tafel toe. Kom neem sy liggaam. Kom gedenk. Kom neem op sy heerlikheid as U die brood breek. En kom neem die bloed van Jesus. U het nou koningsbloed. U is nou sy heerlikheid. En kom geniet. En bedien hulle wat nie kan kom nie. Dink soos oom Corrie. Ons sal vir oom kom bedien. Kom en kom geniet. Ons loof die Here. Ons prys die Here. Amen.